tyd om te gaan slaap, Lerone. Maar mama, ek is nie vaak nie. Hoekom moet ek nou al gaan slaap? Mama gee daar die spesiale kyk wat hom laat verstaan, dit gaan nie help om te strei nie. Hy beter bed toe gaan voordat hy in die moeilikheid is. Nadat hy tande geborsel het, sê hy nag en gaan kamer toe. Hy lê op die bed en hy wonder hoe lank hy so gaan lê voordat hy in slaap gaan raak. Hy luister na mama en papa se gesels en die klanke van die TV in die agtergrond. Hierdie tyd van die aand is almal rustig. Lerone hoor iets wat teen die venster tik. Wat sal dit nou wees? Dit klink soos iemand wat klippies teen die glas gooi. Hy loer by die venster uit en sien 'n eekoring wat na hom kyk en met nog 'n klippie reg staan om te gooi. Dis so waar al lig buite. Wat dink jy, doen jy? Almal slaap nog. Lerone, jy moet kom kyk. Ons het jou hulp nodig, asseblief. Lerone wonder of hy eers sy ma moet gaan vra. Hy weet soms hy sal nie toelaat dat hy nou uitgaan nie. Hy sal maar deur die venster klim. Niemand sal weet nie. Miskien moet hy net eers 'n bietjie meer uitvind. Hy wil nou nie na gevaarlike dinge uitstap nie. Oor het seer gekry en hy sit vas in 'n boomstomp. Jy kan hom vir ons daar uitkry. Wees, ore, en wat doen hy in die boomstomp? Die oekoring trippel rond, hy is duidelik haastig om weg te kom. Waar is die honde dat hulle nie blaf nie? Kom, ons het nie baie tyd nie. Julle haan hou die honde besig en hy sal dit nie veel langer reg kry nie. Flink spring Lerone deur die venster en hy volg die oekoring. Hulle kies koers deur die bosse langs die plaaswerf. Benny die haan sluit by hulle aan en knip oog vir die oekoring. Genade, wie nou kon dink, hy sal saam met 'n eekoring in 'n hand rondstap. Kom, dis nie meer ver nie, die boomstomp lê net agter die heuwel. Lerone wonder skielik hoe lank hy gaan weg wees. Mama gaan hom soek vir ontbyt. Jy het nie gesê wie ore is nie, en wat het met hom gebeur? Langs die pad is baie diertjies te sien. Lerone verkyk om aan die hardwerkende mure. Dit lyk of al die goggas kom kyk het of hy gaan help en boonop loop en vlieg hulle saam. Daar spring kane, naaldekokers en voeltjies oral te sien en hulle is nie bang vir hom nie. Ore is my haasvriend. Hy het sy poot seer gemaak op 'n skerp splinter binne in die boomstomp en nou kan hy nie daar uitkom nie. Jy sal hom moet uittrek of die boomstomp oopbreek. Maar dan gaan ek mos 'n byl nodig hê. Waar moet ek nou eet kry? Van die vlakvark het 'n skuur langs die pad en ek het gesien hy het een. Ons kan dit leen. Vir 'n oomblik wonder Lerone wat aan die gang is. Vlakvarke, hase, eekorings, hy droom seker. Maar dit voel nie so nie. En as hy droom, sal dit seker donker wees of hoe? Jy het hulp kom vra en hier is ek. Jy het nog nie jou naam gesê nie. Jy lei my dalk net na die gevaar toe. Wie is jy? Lerone het besluit, hy loop nie 'n tree verder, voordat hy weet wat die eekoring se naam is nie. Sê nou net hy jok vir hom, en hy wil hom leed aandoen. Met sy hande en sy sye staan die eekoring voor hom. My naam is Evert. Maak my naam nou saak. Jy moet net vir ore kom help. Lerone stap verder, Evert wys die pad aan. Dis verder as wat hy verwag het. Sê nou sy ma soek hom al. Ore se boetie sluit ook by hulle aan. Saam stap die groepie tot by die boomstomp. Mens kan ore van ver af hoor kreun en kla. Hy maak seker hulle weet hy is daar binne. Lerone bekyk die boomstomp. Dis hol en nie te klein nie. Wat wou die haas tog in die boomstomp doen? Ons het met 'n groen appeltjie gespeel en toe rol het in die stomp in. Ore wou dit uithaal en toe kry hy seer. Daar binne kan hy nie sien nie, dis te donker. Maar dit bloei baie erg. Lerone wonder hoe hy die boomstomp gaan oopkap, as hy nie eens weet waar die haas is nie. Sê nou hy kap die haas se poot af, of nog erger. Met sy oor teen die boomstomp luister hy of hy kan hoor waar die haas is. Beslis op die ander punt, hy kan hier kap en kyk of die boomstomp oopbars. Dis al plan wat hy het, want hy gaan nie ook in die boomstomp inkruip nie. Lerone kap so hard, hy kan maar niks gebeur nie. Nadat hy nog 2 keer gekap het, gee hy moed op. Nee, hy is nie sterk genoeg nie. Die diere praat onder mekaar en probeer 'n beter plan beraam.
gaan spring op die boomstomp waar ek gekap het. Dalk is het genoeg om dit te laat opbars. Almal, selfs die mure, spring op die boomstomp. Dit bars oop en daar lê ore. Sy potel om sy kop gevou. Hy bewe van bang. Daar's net so 'n klein bietjie bloed op sy voorpoot. Dit drip nie eens op die grond nie. Almal koek om ore en wil sien waar die splinter hom gesteek het. Evert is baie dankbaar dat sy vriend veilig is. Ore bewe steeds. Lerone is verstom dat hulle nie vir die haas lag nie. Sy ma sou vir hom gelag het as hy so bohaai maak oor 'n ou spikkeltjie bloed op sy vinger. Dankie dat jy die boomstomp oopgekap het, Lerone. Ons sou dit nie reg gekry het op ons eie nie. Ore sou steeds daar binne gesit het as dit nie vir jou was nie. Ore gee Lerone 'n lekker drukkie. Kom kuier gou weer, hoor. Jy is altyd welkom. Lerone stap saam met hom terug. Hy beter nou by die huis kom voor sy ma hom soek. Lerone, kom sien, die tyd stap aan. Verbaas kyk Lerone om hom rond. Hy is klaar terug in die bed. Hy onthou nie dat hy weer by die venster ingeklim het nie. Oh, die ontbytspek ruik so lekker, dat Lerone nie verder daaroor dink nie. Hy spring op en hy hardloop kombuis toe. Dink jy, hy moet vir mama vertel waar hy was? Onthou om die bakgat knoppie te druk as jy van die story gehou het, kinders. Dankie hoor, tot volgende keer.